Piet, jy sê jy het klaar jou koffietjie gehad, né? Ja, so die tots gaan nou begin werk, né? Nou ja, môre Red, môre Pieter. Vandag is daar weer 'n lekker grapperigheid aan die gang. Red, ek wil net hê jy moet so 'n bietjie afkom hiernatoe. En laat ek net vir die mense wys. Ouens, kan julle sien, hierdie voer is nou die gewone voer. En dan die bombooster is mos 'n bietjie fyner omdat hy deur 'n hamermeule gaan. Nou die ouens het gesê, hoorie se man, ons gooi die bombooster, maar dan vat ons van die gewone voer en ons meng hom partymal met die bombooster. Toe dink ek, wag so bietjie. Toe kry ek nou hierdie lekker smeelerige kan ek sê proteïene. Dis 'n nuwe woord. Smelerig. Ja. So hy smeel daar onder in die water. Ouens, hy is verskriklik fyn. As jy vlaapoeier vat, kan jy amper sê dis vlaapoeier. Wat is 'n proteïenpoeier? Dit is 'n onsaglike proteïen. So hy is 'n alternatiewe proteïenpoeier. Dis reg. Okay. Julle kan sien die ou is nou perfek gemeng. Elke sak het vir homself 'n lekker 150 gram van hierdie proteïen. Maar as jy baie mooi kan kyk, dan lê hy hier. So hy is perfek gemeng. Die hoeveelheid is reg, maar daar lê hy. Daarom vra ek asseblief, as jy hierdie ou gebruik, nommer 1, jy kan sien dit is die gewone voer. Ek gaan nou maar daar so skryf P vir proteïen, want so wat ons nou gaan doen, is ons maak hierdie knaap oop. Ruik hom altyd eers om seker te maak dat jy koffie en mielies reg het. Ja, ek skree maar vir die ouens om by die huis 'n groter bak te vat. Ok ouens, ek kom nou terug na die video toe. Ek gaan hom nou eers mooi deurmeng. Nice is, ek kan sommer hier sien. Wat baie nice is, ek het hom nou wragties goed gemeng, maar dit wat ons buite op die mielies gesien het, is net 'n deeltjie, want hier binne is genoeg. Ek het nou klaar 2 koppies water in daai bloue gegooi. So gee vir my net 'n kansie. Skep ek, en hy swaar hierdie ding hoor. 1. En dieselfde aanmaak hoor. 2 tot 4, 1 tot 2. So. En hy word lekker donker hoor, van sy proteïene. Right, daar is 2 plus 4 van hierdie knape. Red, ek hou maar so skuins hier, kyk net hier. Hy wys hy gaan dit nie doen nie, né? Het lyk of hy 'n absolute fyn poeiertjie is en hy gaan niks maak nie, maar ek wil klaar wys as ek dit so kan doen. Hoe lyk dit vir jou? Hy is onmiddellik donkerder, né? Hy wys donker. Gooi jy water by gesit het. Ok, nou net, laat ek net gou ietsie kyk. Nou amper sê, jy weet, dis wat ek hou van hierdie goed. Daar gaan hy. Ek sê nou vir jou 5 minute en daar is hy. Ouens, ek kan nie die reuk vir julle beskryf nie. Hy ruik vir my baie mielie. As hy klaar gemeng is en hy het bietjie gestaan, dan kom hierdie skerp mielies, omdat hy so smart mielie is, het die mielie ruik hier so, dis 'n A-graad mielie. Nou ja, ons gebruik die beste, maar ouens, julle weet, ons speel baie met hierdie goed. So, net om op te som, die bombooster is wat hy is, en hy bly in die winkel, en hy bly in my store, enige tyd vir verkope. Hier is sommer net ietsie vir 'n ou wat net lus is, om te kyk wat maak hy nou. Die vriende wat ek het, is taamlike groot hengelaars, want hulle hengel baie meer as ek en Red. En ons het net besluit, nadat hulle kom en sê, hoorie so Frik, maar ons gooi 'n handjie by. Dan vang 'n ou 3 vissies en 4 vissies, dan kom ek daar, gee vir hom 'n handjie vol van die goed, en kawala, daar gaan die vis. So ek maak nou staat op wat daai ouens sê. Dis my eerste keer dat ek regtig met hom gaan hengel. Ons is hier by Diskusdam en ons gaan bietjie kyk wat maak hy vandag. Ou Pieter daar langs ons hengel net bombooster en ons kyk 'n bietjie die verskil, maar ons is nie in kompetisie met die twee voere nie. Maar kom ons kyk net vir die interessantheid. Wat vang hierdie ouetjie aan? Onthou, Pieter is darm al van baie vroeg vanoggend af daar, né? Ons is nog nie eens ingegooi nie. Wat wil jy nou vir my sê? Is ons in kompetisie nie? Nee. Ons is juis nie. Okay. Alright. Daar is hy ouens. Voertjie is reg, maar jy sit aan vir die eerste stok. Maar ek gaan nou sommer begin by die basiese goed. Ek gaan 'n honey tot aansit. Ons kyk net bietjie red, hou hom sag vas. Druk hom deur, dan Perfek. kom hy niks oor nie. Right, hierdie ene het ek, hy lyk dieselfde, maar hierdie is 'n banana tot. Tot Ja. en wat het jy op En die honey dip. Honey dippie. Maar is jou nuwe voer, né? Dis my nuwe voer en hy het wat 15 minute, 18 minute. Nie so lank gelê nie. Daar sy. Nie groot nie, maar hier kom hulle. Neville gaan homself môre geniet met hierdie ouetjies. Dankie Pietman. Waardeer my ou vriend. Daar sy. Dis nou net 'n honey tot weer 'n keer met 'n bietjie honey op die voerbal, né? Hier is 'n banana tot, né? Dis reg. Lekker gaan hy aan. Mooi. Ek moet mooi versigtig met hom. Los maar daar. Dis oké. As hy en dan sit jy banana. Spuit jy op banana met die bruin is. So, Lastigheid gaan ek so net dit doen. daar oor 'n bietjie dik. En dit is op ons nuwe voerbal, né? Dis reg. Daar sê. En dan gaan ek net hier so 'n klein bietjie spuit. O, dit is so 'n bietjie Lanseria. Klasseer. Klasseria. Hier is nou die derde vis in 'n baie kort tydjie. Hulle byt almal op die honey tot met honey op die voerbal. Die ander stokke lê stil, so die geur lyk vir my is baie belangrik, maar die voerbal werk ook. Pieter, hierdie is nou 'n first. Jy het hom gevang op die 10 mm Chocmint tot wat ek vanoggend vir jou persent gegee het. Ja. En die splinternuwe Chocmint dip. Daar sê. En jy sê dis al jou derde vis. Yes. Ja. So hy werk baie goed. Wel, dis 'n first. Baie geluk. Baie dankie. Pieter het nog nie eers nuwe aas aangesit nie, hy hardloop die ander stok. Hey, ou Pieter. Dis 'n mooie. Jep. Die aas dieselfde. Geluk man, fantasties. Ek het daai pilletjie daar misgetrap maar so. Maar hy beweeg hè, Pieter? O, nee, dis ek. Dis jy wat hom nou trek. Onder deur al ons stokke. Staan tussen die. Hallo Pieter. Tien millimeter Chocmint met Chocmint dip. Mooi man. Duiwels trek weer. O ja, die deegie ook. Ja. Hier laat waai die banana tot met banana en koller op die voerbank. Maar ons het nou so klein katspoegie groen vlorre. Nee, hierdie een lê nou al 'n hele rukkie Ja, frik. maar so klein bietjie groen vlorre in die bal in die voer gegooi. Want ek het gedink, jong, daai heuning laat waai daarom. Maar ek sien toe dat die banana het vlorre in. Die banana dip. Die Maar honey Pieter, Man, dip. ek is so trots uit. Nou daar is 'n vis wat nou op 'n 10 mm tot gevang het. En ons het gesê dat dalkies by groter vis aan. 14 los ons maar vir die groot manne en dan sit ons saam met 'n tiger nut wat ek nog ons sal dit 'n bietjie later verduidelik. Nie vandag by die dam nie. Alright. Windjie is maar bietjie lastig. Banana, geluk Frik. Dis kragtig. Hier hardloop die honey weer. Is weer 'n speelkarpie. Is dit weer op die 10 mil Chokman? Ja. Yes, jy vang hele oggend daar op. Die deegie op. Met 'n deegie, ja, en dan die Chokman tippie op die bal. En jy vang nou baie mooi visse. Baie gelukkig. Wat sê jy, Pieter? Happy, happy chappy. Is jy happy? Happy, happy, happy. Wat sê jy van hierdie tots? Nee, ek werk soos 'n bom. Heuning, né? Honey tot. Ja, ek moet sê ons het nou vandag lekker die wind, die waai. Jy kan sien hier op hierdie water, die branders en goed. Maar dit veroorsaak natuurlik dat hierdie outjies beter byt. Maar kyk nou hierdie kerel. Hierdie is 'n honey, né? Honey, ja, met honey op die Honey dip. Honey dip op die Ja, moenie sê voerbal. honey op die bal nie, want dit Ja. klink het. O, daar gaan hy weer. Nee, hy trek nou lekker hoor. Maar ek moet sê, ek het daai bal daar aan die oorkant nou gooi vir hom stukke toe. Ja, mens besef vandag net weer jou stokke wat jy op 'n kol gooi, vang jy visse. Die ander stokke wat ons ingegooi het en laat lê, hulle lê met die beste aas, maar hulle wil nog nie 'n vis vang nie. So akkuraat gooi, kol gooi, dit regte aas, dit is maar jou antwoord. Het ek so bietjie teruggehou, maar ek het 'n groot Hoe sê jy nou, Frik? Ek sê met hierdie pinpoints 12 voet. Ja, Het ek bietjie teruggehou, ja. maar 'n groter bal gegooi. Okay. En ek het net aanhou op daai kragpaal daar aan die oorkant. En ek moet vir jou sê, dit is net 'n fees al die pad. Dit is nie te slaan. Natuurlik. Ek sal net gou 'n foto en dan se wys toe vir jou. Hierdie nommer 2 hoekie slaan mooi hoor. Kom so saam met die brander. 'n Bietjie ski. Wat sê? Wow. Wow. Wat is so? Fantasties, Pieter. Pieter, waarop het jy Nou jou hand klap as ek nou klap. Ek gaan jou net weer skop. Hoor hierso Pieter, waarop het jy dit gevang? Daai rooi is wat jy my gegee het. Nou net. Ja. Fantasties, geluk man. Hey Frik, jy hardloop die Nikkerbol weer. Ja, maar ja, ons gaan help net daar vir ou Pieter, maar kyk wat is daar hier is man. Wow. Maar dit wys jou, nee, hier kom nou mooi groot outjies, maar ek het gevra dat ons nou 'n Nikkerbol. Dis mos my favourite. Ja, Kakiebos, Nikkerbol, daai tipe. Maar nou interessant, Pieter vang nou daar aan die ander kant op die 10 mil tots. Hierdie is nou 'n 6 mm, Want jy het nie die Nikkerbol in diens gemaak. nog nie. En ek het op die voerbal net 'n bietjie, klein bietjie anys en dan 'n kolletjie heuning. Hey, Alright, okay. Dis maar ouens, hoe belangrik is dit om op 'n kol te gooi, né? Vier stokke nou. Niks nie. Absoluut niks. jy het geen voer vir hulle daar gehad. Niks gegooi nie, maar hierdie twee pinpoints het ek daar op daai pale afgegooi die hele dag. En weet jy, en Pieter ook, ek sien net die een stok bly loop. As hy iets opsit, bly loop, maar tevrede met die nuwe booster. Ek sal nie sê booster nie, ek sal maar net sê 'n lekker proteïen aanvulling weer. En dan moet ek vir jou sê die 10 mil tots vir groter vis. Doen dit. Ouens moenie bang wees om die goed te gebruik nie. Dis weer die Nikkerbol tot met 'n klein bietjie anys op die voerbal en 'n kolletjie heuningdip. Maar ek het hom ons gevra, Nikkerbol en 'n kalkiebos. Ja, die kalkiebos het nou nog nie geantwoord nie. Daai man, hè? Op het hierheen geloop? Maskaramel. O, daai groot tot 10 mm. 10 mm tot en die maskaramel dip op die bal. Baie mooi man. En Met Die duiwelstrek weeg hier op. En dit lyk of hy 'n mooi enetjie is. Nee, hy is Nou oké, ek hoor Frik roep nou eers weer aan die ander kant, so ek gaan nou weer terug wees by jou. Versigtig manne. Dis ook vir jou se trap. Ja. Wat is dit nou? Mooi vis. Dis hy stap hè. Ja, baie lekker, maar hy is daai tipe wat nou. Och, hy kan nou lekker. Hier, kom. Wat sy van Piet. Daar gaan Pieter se ander stok. Pieter, jy sê dis die ander kombo wat ek jou gegee het. Ja, dis die berry mix. Hey, berry musk. Ja, berry musk. Ah, sy. Nou, die tweede vis wat jy op hom vang. Baie mooi man. 10 mm. Ja. Kan dit nie glo nie. Ek het gedink vandag gaan dit nie werk en hulle is mal daaroor. Ja, op die bolletjie gespuit met die deegie op. Ah, sy. Daai duiwelstrek daar die deegie en hom so 'n bietjie gevryf. Nou, hoe hengel jy vandag? Lekker. Baie lekker, né? Dankie dat jy ons genooi het. Yes. Grap. Ek het gesê ek lag vir my 'n papie as hierdie stok. Dis 'n 14 mm wintergreen tot. Dit lê tussen 10 en 15 minute. En nou gaan jy sien wat se vis jy het daai groot ding gegryp. My sê jy's af hier, want dan gaan ek vir jou bitter kwaad wees. Waar is my? Dan hier op. Dan net het nog 'n vis op die een. Zeg jy lekker? Ja, kyk Ja. Nou ja, kom ons gaan kyk. Ons moet nou nie hier in 'n gat val nie. Ja. Kom. Kom daai kant toe kyk. God se genade. Pragtig.